Mij sarimere is so ver van my hart, maar ek hoop om haar weer te sien. Sy het in die wijk van die mooie rivier gewoon, nog voor die oorlog het begin. O, bring my terug naar jou Transvaal, daar waar by Sari woon, daar onder in die nuus by die groen doornboom, daar woon my Sari Marais. My Sari Marais is so far from my heart, I'm hoping to see her again. She lived very close to where the Moyer River flows, long before the war began. Oh, bring me back to the old Transvaal, that's where my Sari stays. Down among the millies by a green thorn tree, my beautiful Sari Marais. Ek was so bang dat die kakies my so vang, en ver oor die see so stuur. Toe vlug ek na die kant van die Appington Sand, daar onder langs die Hoed rivier. Verlossing het gekom, en die huis toe gaan was daar, terug na die oude Transvaal. My lieflingspersoon sal seker ook daar wees, om my met de kus te beloon. O, bring my terug na die oude Transvaal, daar waar my Sari woon, daar onder in die mees by die groen doornboom, daar woon my Sari Marais. Afraid that the cockies would catch me and send me far across the ocean's tide, so I fled to the land of the Appington Sand, down by a great Riverside. Liberation has to come, and we can all go home. In die gebied van die verre is hier baie stories wat ek ontsluit het, en ons het nie daarvan geweet. Die mense het hier voorbij gereis, see toe of Drakensberge toe, en hulle is gedink dit is een vreselike vervelige plek hier, maar eintlik het hier baie dinge gebeur, en dit wil ons dan allemaal bekend maak. En ek dink hoe gauwer ons dit kan doen, hoe beter. Ek dink dit is goed nagevors, die bewys is daarvan wat ons sê. Ek het 4 boeken geskryf oor hierdie area. Ek het die N3 gevat, boek nummer 1, en histories en geskiedenis wat langs die N3 gebeur het geboekstaaf. Daarna het ek die R23 gevat, Belfort, Grillingstad, Val, en nummer 3 gaan oor van Val af Villiers toe, en nummer 4 wat tussen die N3 en Valdam en ook oor kan die Valdam gebeur het. Dit is vir my altyd fantasties om dit oor en oor te lees, want ek het dit net saamgestel, ek het dit nie gefabriseer nie, dit is die geskiedenis soos wat het werkelijk in hierdie omgeving gebeur het. Dit is een monument wat ons opgerig het in 1988 met die herdenking van die Groot Trek deur die Rode Kop en Volkswag tak. Dit is ongeveer 40 meter west van Johanna Barnard se graf opgerig. Ek het dit speciaal hier op die randjie opgerig. Ek kan die reeltjie net vir julle lees. Hoe kan ons jou dank of eer betoon aan jou gedagtenis vergoed? Volharding, weergaloos, stoere moed, ons wat op julle erfnis woon. Ek dink dit is baie paslike woorde wat op hierdie monument staan ter ere van hierdie eerste intrekkers hierop. Dit was ons voorreg om ook hierdie monument op te rig in 1988 met die herdenking van die Groot Trek. Vir die 3 boere wat eerste hier ingetrek het, en hy het gekom om te bly hierso, nie om verder te trek nie.
Hier is nog steeds van die nageslagte van Goshen wat dele van Hexervier besit. Hexervier is aan die ooste kant geleë, die volgende kop is deel van Hexervier. Die naam kom van die spruit wat daar loop deur die kwartsiet van Heks, Hekso, Sagtand, heen en weer gaan die riviertjie. Dit is waar die naam vandaan kom. Rooiwal, waar Andries Buitel gebly het, is weer vernoem na 'n sloot wat daar is met 'n lang rooi wal, 'n erosiesloot. Dit is waar daar die naam vandaan kom. En Barnardskop is natuurlik vernoem na die Barnardvrou wat hier dood is as gevolg van die skok wat sy opgenoot toe die leeu voor haar huis gestaan het. Ons weet dat hierdie gebeurtenisse hier plaasgevind het as gevolg van oorlewering deur die medevoortrekkers wat hier gebly het. Op die plaas aan die suidweste kant het die Labaskagdies gebly, wat ook voortrekkers was. En dan Barnard het aan Meyer verkoop en Meyer het onder andere sy kinders het onder andere weer aan my oupa verkoop. So dit is 'n storie wat algemeen bekend was in hierdie omgewing deur baie van die mense wat hier gewoon het. Soos oorgedra van geslag tot geslag. Ja, soos oorgedra van geslag tot geslag. En dan het ons die transportakte wat wys dat P.J. Barnard verkoop die grond aan Meyer. Hierdie is die graf van Johanna Barnard. Volgens oorlewering was daar veeboere wat alreeds voor die voortrekkers in hierdie omgewing gewees het. Hendrik Potgieter sê ook op 'n stadium, sy volgelinge staan tussen die Renoster rivier en die Vaal rivier. En sommige het hulle in die huidige Heidelbergse geplaas by die Suikermosrande. So hierdie drie boere wat hier ingetrek het, op hierdie plaas was dit Pieter Barnard en sy vrou. Sy was weer verwagtend en hulle het 'n 4-jarige kind gehad. Aan die ooste kant het Willem Goshen gebly en aan die weste kant Andries Buitel. Dit was die enigste drie boere wat hier gewoon het en hulle het gekom om permanent hier te woon. Van Hexervier wat aan die Goshens behoort het, is daar nog steeds van die dele van daai plaas wat aan die Goshens sy nageslagte behoort. Nou volgens oorlewering het die drie boere as die leeu's van hulle beeste gevang het, dan het hulle die leeu's gaan soek. En het so dit gebeur op die 7de April 1838 dat van Andries Buitel se beeste gevang is en die drie mans het weer die beeste gaan soek. Die Barnard vrou en haar kind, wat ongeveer 4 jaar oud was, het hier agter gebly. Hulle het 'n riethuisie gehad en nog die wa. In die middag het die dogtertjie of seentjie vir haar ma gesê, kyk die groot hond hier voor die deur. En toe was dit 'n groot krag mannetjie. En omdat sy verwagtend is, het sy in 'n skoktoestand ingegaan, waar daar 'n spesiale naam voor is wat ek nou nie in my kop het nie. Maar as so verwagtende vrou nie mediese hulp kry nie, dan gaan sy dood. En sy het daarna gesterf en dit is waar sy hier begrawe is. Later het Pieter Barnard die plaas verkoop aan Willie Meyer vir 2,5 osse geweer. En dit is nou baie interessant, hier waar die mense hier staan, as jy die hoeke van die plaas kruis, dan is dit die middelpunt van Barnardskop. Die plaas hier is nou die kraal wat die mans in die Vryheidsoorlog hulle vrouens en oumans en kinders gebou het om hier te kom wegkruip dat die Engels hulle nie aan die hande moet kry nie. Nou hierdie plek kan van nêrens af gesien word nie. Al staan jy bo die kop of watter kant ook al, dit is so beskut, jy moet net met 'n vliegtuig hier oor om dit te kan sien. En hier het die vrouens gebly. Hulle het ook na weerskante toe ontsnap roetes gehad as die kommando hulle gewaarsku het dat die Engels aan aantog was, dan het hulle aan die ander kant van die kop gaan wegkruip. Nou, ek was ongeveer 7 jaar oud toe ek die eerste maal hier gekom het en van oorlewering en mense wat nog self hier was, het ons hierdie inligting gekry wat vir ons vertel het dat hulle hier weggekruip het. Ek veronderstel hier was omtrent 7 verskillende families wat hier gebly het in die oorlog. En hulle is nie gevang in die oorlog nie. Hulle kon elke maal na 'n kant toe ontsnap, as die Engels aan antwoord was.
So hulle was redelik beskut gewees deur die bome en die berg en die goed hierso, want ek het nou vir oom 'n interessante ding en ek gevra en oom het dit beam. Dit voel eintlik warmer hierso bo as daaronder waar die voortrekkers se grafte is. Ja, mense kan dan hierdie olienhoutbome wat hier staan sien, want hulle is baie gevoelig vir koue. Op ander plekke ryp hulle dood. Maar hier is dit baie warmer. Dis baie beskut. Hier is net een wind wat 'n mens kan pla, dit is wanneer dit uit die suide uitwaai. Ander winde voel jy nie hierson nie, dit is doodstil. Al waai dit daaronder baie hard. Ja, ek dink op hierdie manier kan 'n mens net dankie sê aan jou voorgeslagte vir wat hulle gedoen het. Want dit het gelei tot die tydperk waaraan ek groot geword het, wat die lekkerste tydperk in die Afrikaner volk se geskiedenis was. Daar was vrede, daar was voorspoed. En as dit nie was vir die oorlog nie, sou dit heel anders ter ook uitgedraai het. So, ons kan net baie dankie sê en waardering hê vir alles waardeur hulle moes gegaan het, sodat hulle nageslagte nog hier kon gebly het. Wonder eintlik. Hierdie skeur is 114 meter lank. 13,5 meter breed. En soos julle kan sien is die rotse op baie plekke tot 8 meter loodreg. Ek glo wat hier ons wat gebeur het is dat die aarde op 'n stadium oopgeskeur het en lava het uitgestoot en gestol en die grond langsaan tot klei gebrand. En later het daar weer 'n skeur langsaan ontstaan en die lava daarteen daai gebrande grond opgestoot. Want ek het eendag 'n geoloogie gehad en hy het teen die een kant gekap en teen die ander kant gesê, maar dit is nie dieselfde rots nie. Hulle is in verskillende tye gevorm. Nou hier het die boere in die Vryheidsoorlog 42 ossewaans en perrekarre kon wegsteek en hulle huisraad. En dit was ten minste 7 families van die omgewing wat hulle werktuie en huisraad hier kon wegsteek het. Nou die adjoiner het vir die Engelse gaan vertel en kolonel Remington het van Kroonstad af met 'n groot mag gekom. Eers kommandant van die buis se huis wat 'n mens hier vanaand af kan sien, verbrand en toe hierheen gekom en alles verbrand. Dit wat nie gebrand het nie, het hulle met hamerstukken gekap. Ek het hier 'n stukkie van 'n katelstyl opgetel en so rukkie terug 'n deel van 'n perkar van die tent, die yster wat hom in posisie hou as hy oop gespan was. Hierdie dinge weet ons alles omdat van die voortrekkers of van die mense wat in die Vryheidsoorlog was, hier gewoon het en vir ons vertel het en vir ons kon wys het. Toe ek nog 'n kind was. Die boom wat julle daar aan die agtergrond sien, is 'n wit stinkhout. Ek dink ek en hy is omtrent ewe oud. Van die eerste keer toe ek hier ingekom het, was hy omtrent so groot was wat so groot as wat ek op daai stadium was. Hoe oud was oom toe? Seker omtrent 6 of 7 jaar oud. My genade. Die vrouens se kinders wat die Engels toe die Engelse nou hierso kom. Dus soos oom sê het hulle nou alles weet stukken geslaan en verbrand en alles. Waar is hierdie vrouens en kinders toe heen gevat? Nee, hulle is nie gevang nie. Was hulle nie gevang nie? Die komando het hulle altyd kom waarsku. En dan het hulle hier om die kop gevlug. Na veiliger plekke toe. En as die Engels nou weggetrek het, het hulle weer teruggekom en hier verder hier kom woon. Ja, ek dink is onbeskryflik. As jy weet die laaste bietjie goed wat jy kon gevat het op jou plaas, en jy kom hier na toe, en jy kom steek het nou basis hier weg vir die Engelse. En hier kom hulle hier aan, en hulle slaan die goed stikkend, en hulle verbrand het. En jy het nou basis weer gevlug, en nou kom jy terug. En dit wat jy nog, die laaste bietjie wat jy gehad het, is ook nou daarmee heen. Hoe begin 'n mens oor? Ja, dit moes hartverskeurend vir daai mense gewees het. Dat hulle besitting so verniel is. En as 'n mens nou daaraan dink, dan besef jy die groot skade wat die Engelse aan ons kultuurskatte aangerig het. Ja. Want daar het bitterman daarvan oorgebly. Tot die
koppies en borde en pierings is stikken geslaan. Elkeen van hulle. Ek ken 'n familie in hierdie omgewing wat vir my sê toe hulle voorouers nou terugkom na die oorlog en hulle kom by Jonner se huise aan toe staan van hulle eie meubels daar. Nou hoe skat jy weer hande met daai ou? dit moet baie sleg wees. Ek weet nie, ek glo nie. Nee, ek ook nie. Maar. Hier waar ons sien waar die roes van die klippe af is, is 'n bewys dat hier vuur gemaak is langs die klip, want van die vrouens het ook hier onder gebly in hierdie skeur. En nie net almal daar bo in die kraal nie. Hulle het ook op die waans geslaap wat hier gestaan het. Wat hier plaasgevind het. Die ene is op Botaskraal, so 14 km onderkant van hier, en die ander een van Redenskop, net anderkant die Vaalrivier, en dan die slag van Grootvlei. Verder was het maar klein skermutselings wat hier plaasgevind het. Met die slag van Botaskraal is Frans Labeskagne in sy heup gewond. En die Engelse mag het daar die dag gekom, en hier achter teen die kop kom oornag. Hulle het ook 'n paar vrouens gevang en saamgebring. En Frans het vreesig gekerm en hy het hulle gesmeek vir water. Maar die Engels het geweier om hom water te gee. Een van die vrouens, en sy het aan my pa vertel, het hom aangebied vir hom water te vat en hulle daar geweier. Dat sy nie vir hom water mag gee nie. Teen 12 uur die nag het sy gekerm opgehou. Hy is toe dood en net hier achter baie vlak later opgegrawe en ook op Sanderton herbegrawe. Daar was geen teken van enige been oor die hare in die suurgrond. Maar kommandant Buyse seun opgegrawe is nadat hy in Natal eers begrawe was en hier herbegrawe is. Moes meneer Geertsema 7 maal probeer om sy beenderen in daai kassie in te kry. So goed waar hy dit behoue gebly. En meneer Geertsema het ook vir ons gesê as ons sy kop een kry, sal die dop afgekraak wees, want hy het een koel voor die kop. En toe daar kom, toe kry ons precies so, met die koel net hier boek aan die oge. In die Vryheidsoorlog het daar baie traumatiese gebeurtenis plaasgevind. Die Engelse stuur van Heidelberg af een kommando om die vrouwe op Beerlaagte te gaan vang, so dat hulle konsentrasiekamp toe te kan stuur. Een Beerlaagte is langs die N3, waar Daswil is. Die kommando waarskie die vrouwe, hulle vlug toe Vaalrivier toe en die Engelse oornacht toe die nacht op Beerlaagte. En die volgende ochend, dis in Julie maand, dis koud, toe val kommandant Fanny Buys en sy kommando hierdie Engelse aan. Maar vooraf het daar 'n ander ding plaasgevind. Tussen Heidelberg en Grootvlei het een vrou en haar kindertjies gebly en haar eie broer Sampie Skeepers kom saam met die Engelse daar aan en terwyl het reën in Julie maand jaag hy sy suster en haar kindertjies in hulle pyjamas die nag in en hy help die Engelse om haar huis af te brand. Saam met die Engelse was daar 'n groep joiners gewees. Hulle was eintlik die Heidelberg volunteers uitgerig met wapens en Engelse uniform. Hulle het net nie die Engelse wapens op hulle knope aangehad nie. Toe kommandant Fanny Buys hierdie Engelse aanval met die joiners daar tussenin, toe vind daar paniek onder die joiners plaas. En dit is toe aansteeklik vir die Engelse ook. En niemand neem bevel nie. Elkeen jaag weg in die rigting wat hy dink hy nou sal ontkom om sy lewe te behou, want die joiners het geweet, as die boere hulle vang, is daar net een ding, en dit is hulle gaan tereggestel word. So is van die Engelse tot in Heidelberg gejaag, en langs die pad is 'n paar doodgeskiet, en toe die boere nou terugkom, dan kom hulle by die lyke aan, en hulle vind, 'n hele paar was hulle beste vriende voor die oorlog gewees, wat na die Engelse toe oorgedros het. Die Sampie Skeepers is toe in sy heup gewond en saam met hom is 2 joiners gevang van Emmenis en Bouwer.
En Dani Martens, die broer van Skeepers se vrou, kom die middag terug. En hy vra van nie iets van Skeepers wees nie. Hy sê ja, hy is gewond. Hy word aangehou by die hoofkamp. En Dani Martens het niks gesê nie. Hy het op sy perd gespring, soontoe gejaag en afgespring. En Skeepers het hom gesien aankom. En Skeepers het hande vier voete aangekruip gekom en hom genade gesmeek. Dani Martens het gesê, jy het nie genade nodig nie. Al wat jy nodig het is 'n koelte in jou oë en hy het hom net daar dood geskiet. Toe is Van Emmons en Bouwer hierna toe gebring. En in hierdie ou perdestal, waarvan die fondasie nog sigbaar is, is hulle verhoor. Kommandant van die buis was die regter gewees. En hierdie hofsaak het ongeveer vir 4 dae aangehou. Hulle is toe skuldig bevind. Sy woorde was, by die mens sal julle nie genade kry nie. Gaan soek dit by God. En hier vandaan af is hulle vliers toe na die tronk toe. Want kommandant van die buis het 2 burgers gestuur om skriftelike toestemming te kry by die Transvaalse regering om hulle tereg te stel. Op daardie stadium was die Transvaalse regering op die grens van Swaziland. En dit het hierdie manne 2 weke gevat, soontoe en terug. Intussentyd moes Frans Kreer na hulle omsien in die tronk op verliers. En die aande moes hy sy koeie gaan melk en dan sy huisdiere omsien en dan het hy vir oom Koos Kriek, wat op daai stadium maar 19 jaar oud was en telegrafis by die poskantoor gewerk het, gevra om hulle op te pas. En dan het Koos Kriek gegaan en hy het die deur oopgesluit. En vir hulle gesê, maak dat julle wegkom, die boere gaan julle teregstel. En dan het hulle gesê, hier is 'n strik wat vir ons gestel het. Hulle sal wag op die uitslag. En oom Koos het self hierdie storie aan my vertel. Behalwe dat ek dit nog in die boeke ook lees. Hulle is toe gebring na die plaas net hier langs aan, Rietfontein. Daar is die gat gegrawe. By hulle was veldprediker Poelakker, wat al die saam met die boere gery het. En hy het hulle in hierdie 2 weke bygestaan. Hy het ook die diens daar waargeneem, na hulle tereggestel is. En daar was 6 gewere vir elkeen op die grond neergesit, waar daar veronderstel was om 3 loskruitpatrone te wees en 3 regte patrone. En die burgers het toe aangelê op hulle, 'n klip is teen 'n graf gekap en 12 skote het afgegaan. En hulle harte is met koels deurboor deur hulle medeboere. Nou is dit baie interessant, in een boek lees ek, terwyl Van Emmons daar onder in die graf gelê het, het hy nog tekens van lewe getoon. En Andries Gruiling het ingespring en sy sag arm met sy mes afgesny. So groot was die haat teen die juniors oor die verraad wat hulle teen ons volk gepleeg het. Hierdie monumentjie is geleë langs die pad van Grootvlei na Heksrivier. En dis ongeveer 15 km van Grootvlei af op pad 550 waar hierdie monumentjie opgerig is. Dan sal julle sien die huise in die omgewing waar vroeër mense gewoon het, staan leeg. Dit het 'n groot probleem nie net hier geword nie, maar ek dink oor die hele land. En dit is boere wat al groter en groter word en hulle buurplase uitkoop en die mense gaan weg. Hier is nie meer mense kultuur kan voordra nie. Maar die baie ryk mense stel eintlik nie daaraan belang nie. Vir hulle gaan dit net om nog ryker te word. En dit is so jammer vir hierdie huise. Die huis aan die ooste kant het oom Koen Lauskag nie gewoon, wat saam met dokter Verwoerd lid van die provinsiale raad van Heidelberg kiesafdeling was. En hulle is nou allemaal weg hierso. Hier is bitter min mense in die omgeving oorgebly. Van 2 wyke van die NG Kerk was in hierdie omgeving 30 besoekpunte 30 jaar terug, waarvan allemaal Borafide boere was. Ek het nou getel, daar is nog 12 huise bewoon word,
En net 6 van hulle is bonafide boere. Die monument op my regterkant het ons ter ere van Piet Roets daar gestel. Dit was my oupa. En ek het die voorreg gehad om ten minste 5 maal hier saam met hom verby te ry. En dan het hy vir ons die story vertel wat hier gebeur het. Hy en nog 2 burgers was deur die Engelse gevang. Hierdie huis in die agtergrond is een van die 2 huise in Grootvlei distrik wat nie afgebrand is nie. Hierdie huis het aan Koos Buys behoort. Maar Koos Buys was nie 'n joiner soos wat die geval met die ander huis was nie. Koos Buys was 'n volksraadslid in Paul Kreer se parlement. Maar hy was 'n bietjie groot van postuur gewees. Hulle moes vir hom 'n spesiale stoel in die parlement maak. En my pa het aan my vertel, hy was ongeveer 14 hekke Grillingstad toe. En hy het aan weerskante van elke hek het hy 'n groot klip laat aanry. Want hy kon nie op sy perd klim as hy nie eers op 'n klip gestaan het nie. In alle geval, die Engelse het tente hier om die huis gehad. Hulle het die huis as hulle hoofkantoor gebruik. En een van die burgers was reeds in 'n tent om sy gegevens te kry voordat hulle na oorsee gestuur is na Ceylon toe. My oupa sê hy die perde deurgekyk wat daar opgestal gestaan het en daar het ook 'n tafeltjie voor die tent gestaan met drankbottels en glase op. En toe daar onverwags 'n dwarrel gekom en die tafeltjie omgewaai. Nou kan ons dink in daai tyd was dit groot skade gewees. Want daar was nie op elke plek 'n kroeg beskikbaar. En die bevelvoerder het aan die wag gesê om die glase en die bottels te gaan optel en te probeer red wat daar nog te redde is. En toe hy sy rug draai, toe is my oupa op 'n merrie en hy jag in hierdie spruit na Grootvlei toe af. Hy sê hulle tot met die kanonne die aand op hom geskiet. Die dag, maar die aand was hy toe by sy kommandolede terug gewees. Dan die story van Koos Buys, het ek nou reeds vertel. Wat ek lees dat hy in die oorlog baie siek in hierdie huis gelê het. En Jack van der Heever het sy hond Verdoel saamgevat op kommando. En Verdoel het vir hulle vreelik baie beteken. Hy het hulle baie keer betyds teen die Engelse wat in aantog was gewaarsku. Hierdie is die monument wat ons opgerig het vir Andries Buitel. Na die slag van Grootvlei, 26 Desember 1900, het hy die middag kom water drink in die fontein in die agtergrond. En terwyl hy water gedrink het, het 'n opslagkolom in sy rug getref en is hy daar op die plek dood. En hy is op die plaas Rooiwal begrawe en later herbegrawe in Bethal. Ons staan nou tussen die golfbaan op Grootvlei en die ou mynhuise hier op my linkerkant. Dit is waar die mynkantore was met die Vryheidsoorlog van die koolmyn hier op Grootvlei. Nou die slag van Grootvlei het plaasgevind op 26 Desember 1900. Wat hier gebeur het, dit was in die tyd toe die Engelse die boere se huise afgebrand het. Saam met kommandant van die Buys se kommando was daar 'n Duitser gewees, Wilhelm Hengelt. En nou kom agter, die boere was maar baie bang vir die grof geskut van die Engelse. Wilhelm Hengelt het hulle gesê, maar daar is 'n plan om dit te oorkom. Hulle moet tot naby Middelperre jag, afspring en die kanonneers doodskiet. Nou die boere wou nie daar byt nie, maar dis die eerste maal hier op Grootvlei het hulle dit toe uitgevoer, met baie groot welslaag. Kommandant van die Buys se kommando het in 4 verdeel. Aan die ooste kant het hulle in die riete gaan skuil. Aan die noorde kant is 'n pan waar 'n deel van die kommando geskuil het. Aan die weste kant en aan die suide kant is daar ook 2 waterpanne waar 'n deel van die kommando geskuil het. Nou my oupa en my oupa Grootjie, hulle was hier na die weste kant toe in 'n pan wat ongeveer 2 km hiervan af is. En die boere het gewag tot hulle die rook sien uittrek na die suide kant toe, waar die Engelse toe besig was om die huise af te brand. Toe het hulle nader gejaag en van hulle perde afgespring, op omtrent 2 hul tree en op die kanoniers geskiet.
Daardie dag is daar 9 doodgeskiet op die slagveld. 2 is die volgende dag in Grallingstad oorlede wat gewond was. En my oupa Piet Roots het vir my hierdie story ook vertel. En hy het nie eers geweet dat dit die slag van Grootvlei genoem word nie. Hy het vertel dat my oupa Grootjie het net met 'n Henry Martini geweer in die oorlog geskiet. En dan het hy die slagdoppie uitgehaal, die kruit uitgegooi en 'n 410 halfpatroonse kruit daar ingedruk. En het van elke koel 'n dum-dum gemaak met sy mes 'n kruis daarop uitgesny. En na die slag het kommandant van die buis toe al nou hier kom, my oupa Piet nader geroep, my oupa Grootjie Piet, en gesê, oom Piet, kom kyk, hier lê jou 5 Engelse. So 5 van die 9 het hy doodgeskiet, want hulle kon sien waar die dum-dum-koel een liggaam getref het. Daardie aand toe vra jongman vir my oupa Grootjie, nou oom, hoekom maak jy nou van jou koels dum-dums? Toe sê hy van Boetie, ek het nie gekom om die Engelse kwes nie, ek het gekom om 'n vrek te skiet. Nou, dit klink nou wreed, maar kom ek vertel julle verder wat gebeur het. Voor dit, tussen Frankfurt en Heilbron, het Philip Roots gebly. Moontlik 'n broer van my oupa Grootjie, of ten minste 'n neef. En 'n Engelse scouts het daar aangekom, dit is die swart mense wat vir die Engelse gewerk het. Daar het een skermutseling die aand plaasgevind, want daar was nog 'n paar boere, en Philip Roots is in sy heup gewond. Die boere het hom daar op sy bed gesit, daar was nie eers 'n deur voor nie, dit is net 'n sak wat voor die deur gehang het, en hom en sy vrou en sy kinders daar gelos. Daardie nag het die scouts weer teruggekom, het hom uitgesleep en doodgeslaan, en sy ore afgesny. Want die bevelvoerder van die Engelse op Heilbron was Powell, en hy het vir die swart scouts gesê, vir elke oor van die boere wat julle vir my bring, gee ek julle 5 shillings. Hy het 'n logboek daarvan aangehou. Nou kan 'n mens verstaan hierdie haat teen die Engelse, wat nie net ons land en ons goed kom vat het nie, maar ook ons familie en ons vrouens, ons kinders op wreedaardige wyse vermoor het. Ons staan nou op die plaas Beerlaagte, hier in Grootvlei omgewing. Aanvanklik was dit Beerlaagte. Die Engelse het die koolmyn hier oopgemaak en hulle het swartes gesoek om in die myne te werk, want hier was op daai stadium feitlik geen inwonende swart in die omgewing nie. En hulle het swannas ingery en op hierdie plaas het die swannas gebly en hulle het bier gestook. En die boere het van hierdie plek as Beerlaagte gepraat. En die Engelse het toe verander na Beerlaagte toe. Dit is waar die naam vandaan kom. Nou in die Vryheidsoorlog, of na die Vryheidsoorlog, was hier 'n settlement of 'n opheffingskamp vir 500 joiners en hensoppers uit Heidelberg distrik. Die geboue hier naby is deur hulle opgerig. Dit was nie baie suksesvol nie. Hulle is later vervang met Bittereinders en toe het dit baie beter gegaan. Nou wil ek julle vertel van die grafte wat hierso te sien is. In Augustus 1901, dit was baie koud gewees, het majoor Valentine commando hierna toe gestuur om die vroue laar te vang en in te bring sodat hulle na konsentrasiekampe toe gestuur kan word. Nou tussen hulle was van die Heidelberg volunteers. Dit was boere wat by die Engelse aangesluit is en saam met hulle geveg het. Hulle was uitgereik in Engelse uniform en met wapens. En die boere het die nag vroeg die Engelse hier aangeval. Dit was baie koud, dit was mistig gewees. En die paniek onder die joiners het onder die Engelse ook versprei. Want die joiners het geweet, as die boere hulle vang, gaan hulle doodgeskiet word. Nou, veldkornet Hendrik Kaver het die vrouens gewaarsku en hulle kon gelukkig betyds vlug na die Vaalrivierse kant toe, hier na die weste kant toe. En daar was geen bevel toe gewees nie. Die
paniek het gemaak dat elke Engelsman en joiner op sy perd gespring het en in die rigting gejaag het wat hy gedink het die beste vir hom sou wees. Nou die misweer het gehelp dat nie meer van hulle doodgeskiet is nie. Die boere het party agtervolg tot in Heidelberg en langs die pad 'n hele paar doodgeskiet. Hier naby het een in 'n draadheiding vasgery en die boere het hom gevang. En hy het gesmeek dat hulle hom met doodskiet nie. En dit was van Emmanus. En Hendrik Amfro het vir hom gesê, daar sal later met jou afgereken word, jy sal nie nou doodgeskiet word nie. Toe die boere terugkom, het hulle nou by die lyke aangegaan wat langs die pad gelê het. En dit was vir hulle baie traumaties gewees, want 'n hele paar van hulle beste vriende het langs die pad doodgeskiet gelê. Middag het Dani Martens hier aangery gekom by die ander boere en hy het gevra of hulle nie sy swaar sampie skepers dalk iewers opgemerk het. Hulle sê toe ja, hy is hier so. Hy is gewond en nog twee joiners is gevang van Emmanus en Bouwer. Dani Martens het nie 'n woord gesê nie. Hy het op sy perd geklim en nader gejaag. Hy het van sy perd afgespring en toe skepers sy swaar sien. Het hy nader gekruip, want hy kon nie loop nie en om genade gesmeek. Aan die vorige nag het Sampie Skepers sy eie suster en haar kindertjies in die nag, in die bitterkoue, in die reën, uitgejaag. En hulle net so gelos en hulle net hulle nagklere aangehad. En die volgende dag het Dani Martens sy vrou en sy kinders amper verkleim in die veld gekry. Toe Dani Martens hom gesê, jy het nie genade nodig nie, al wat jy nodig het, is 'n koeltjes in jou oë, en hy het hom net daar doodgeskiet. En een van hierdie grafte is die van Sampie Skepers wat hier begrawe is. Na die oorlog was hierdie 'n settlement, opheffingskamp vir 500 Hensoppers en joiners uit Heidelberg distrik. Hulle is hier voorsien van trekdiere, van gereedskap, van saad, en elkeen het 'n paar morge grond gekry om te bewerk, om hulle weer op die been te kry. Maar in die boeke lees ek, en vooral in 'n Engelse boek, sê die ou, they were the scum of the boers. Hulle was skelm, hulle het mekaar sy gereedskap gesteel, en dit het nie goed gegaan nie. Op die ou einde het hulle bitter einders ook hier ingebring, en hierdie kamp van die 9 in Transvaal en die Vrystaat was die suksesvolste van al die kampe gewees. Nou na die oorlog het Sammy Marks van hierdie gronde uitgekoop, een baie groot gedeelte, en die mense het altyd gepraat van die company gronde. En in die 1920s het hy die boer wat hier geblei het, wie van Stilwell was, gestuur om boere te gaan soek om op die gronde te kom bly. En die Stilwell het sy spyder gevat en hier in die Vrystaat afgery tot in die Ooskaap het hy boere gesoek. En hulle het hulle hier kom vestig. En baie van daai nasate is nog steeds hierso. Hulle het later die gronde gekoop by die companies en suksesvolle boere geword. Wanneer ek hier staan, dan kry ek hoendervleis, want ek staan by die huis wat generaal De Wet in 1880 eiehandig gebou het. Dit was 'n drie vertrek huis en het van 1880 tot 1885 hier in die Transvaal gebou. Hierdie plek is maar skaars 3 km van die N3 af en 1 km van die R54, die verliersvereniging pad af, en bitter min mense weet van hierdie historiese gebou. Vir my wens ek, ons kan dit herstel, as 'n nasionale monument kan verklaar kry, en dit weer in sy glorie herstel, soos wat dit was. Generaal De Wet is in 1880 verkies as volksraadslid van die Vrystaat. Volgens die grondwet van die Vrystaat moes hy toe weer terugtrek Transvaal toe. En in 1881 met die slag van Majuba het hy die Rode Koppers aangevoer. Want hierdie was die Rode Koppenwijk van distrik Heidelberg van die ou ZHR.
en nie verkeerdelik die Vrystaters soos baie keer aangevoer word nie. Ons lees in die boeke van sy braafheid ook daar by Majuba en dat hy agterna eers by die laar gekom het, maar saam met die eerste mense uitgeklim het bo op die kruin van Majuba saam met sy mede makkers hier van die Rode Kop en Wyk. Gewees gedurende die Vryheidsoorlog toe kommandant Fanny Buys sy seun Lennard en vir Corneels Fourie en Ferdie van den Heever hierna toe gestuur om te kom spioneer op die Engelse. Die Engelse was toe besig om die blokhuislyn van vereniging hier langs die Valrivier na Villiers toe te bou. Dit was bitter koud gewees en hulle het in een van hierdie uistertydperk kraaltjies gesit wat omring was met tamboekiegras om skuiling te kry teen die koue wind. Hulle het nie opgelet nie, maar 'n Engelse peloton het hier op hulle afgery gekom. En toe hulle sien, toe was dit nou te laat gewees en almal het opgespring en na hulle perde toe gehardloop. En op die perde geklim en oor hierdie randjie aan die agterkant gejaag. Oom Corneels het egter 'n jong perd gery. En toe hy die perd se teels wil vat, toe ruk die perd los en hardloop ook weg. Sy maats was reeds oor die randjie en hulle het nie gesien wat gebeur nie. Toe bly hy alleen agter. En toe die Engelse wat nou hier aangery kom sien wat gebeur, toe skreeu hulle hoera, hoera en hulle kom op hom Corneels afgejaag om hom te vang. En hom Corneels sê daardie geskreeu van hulle van hoera, hoera het iets in hom losgemaak. En hy het agter sy geweer gaan lê. En 7 Engelse het van 'n perd geval. Die bevelvoeter was Luitenant Henry Rose Price, 21 jaar oud van die president van die Koningswag in Engeland. Agter sy rug was daar so groot gat uit waar Corneels het geskiet. Maar daar
daardie dimkoel het hom kaneels van die Engelse gevat. So het hulle met hulle eie koels geskiet. Hy het nie die geweer gelos nie, hy het hom in sy hande gehou. En toe die scouts hom bygedam. Dis die swartes wat saam met die Engelse geveg het. En hulle het hom lelik verniel. Hulle het hom vasgemaak aan een van die perre se stiegriem. En hy moes hiervandaan af langs daai perd draf tot in Grillingstad. Dis 'n afstand van 45 km. Toe hy in Grillingstad kom, was hy skouer uit die potjie uitgeruk. Hulle het nie aan hom enige mediese hulp gegee nie. Hulle het hom so op die trein gelaai, Durban toe gestuur en daarvan af is hy oorsee na die konsentrasiekampe toe. Toe Cornelis terugkom, vertel hy, hulle het hom in Kaapstad afgelaai met die skip. Daarvan af het hy met 'n trein tot in Pretoria gery. En het met sy voet van Heidelberg af tot in Villiers geloop. Hy sê daar was nie 'n spruitjie gras sigbaar nie. Alles was pikswart afgebrand. En langs die pad het hy net een lewendige dier gekry en dit was 'n ou Mary perd wat baie maar was. Ons staan nou op die plek net bokant die huis wat generaal De Wet in 1880 gebou het. Ons kan die dak daar onderuit sien steek. En die Engelse was net regs daarvan af begrawe. En hulle is later opgegrawe en op Standerton herbegrawe. As almal ver is, word die hart skielik oud. As die wêreld te ster is, afsydig en koud. Smee die gordyne, 'n komplot in die lig. Krimp die kusyne en deure sluidig. As almal ver is, staan ons nou by die huis van kommandant van die buis. Vind jy jouself, kommandant van Heidelberg Kommando, waar jy in laai, sy vrou in stil haar kaarsstel, van die buurplaas gewees. En dan het sy gelukkig nagelaat wat sy oorvertel het aan 'n bondsman wat dit op skrif gestel het. Sy vertel, en dit staan hier op 'n lantai van die huis, dat die huis gebou is op 29 Junie 1899 afgebrand presies 'n jaar daarna deur die Engelse. En dan vertel sy wat gebeur het toe die Engelse hier aangekom het en waardeur hulle alles moes gegaan het. En hulle het 'n paar minute tyd gehad om die nodigste wat hulle kon kry bymekaar te maak. En sy vertel sy in detail onbeskof en barbaars die, van die Engelse hulle gedraai het en alles verbrand het, die erdewerk is stikkend geslaan, daar het niks oorgebly nie. Hulle moes daarna in 'n stal gaan bly het vir 'n tydperk voordat hulle weggevoer is na die konsentrasiekamp op Heidelberg. Kommandant Buys was 'n baie gewilde kommandant en 'n bemande kommandant onder sy manne gewees. Hulle het baie groot respek vir hom gehad en het baie goeie resultate gekry in die Vryheidsoorlog. Maar by die slag van Botelskraal, hier naby Villiers teen die Vaalrivier, het hulle die Engelse bestorm en hulle moes oor 'n plat gedeelte nader hardloop en 'n opslagkoel het hom net onder sy knie getref, wat gemaak het dat hy sy been verloor het. En hy is toe in in Pretoria in die hospitaal aangehou en daar is die been toe later afgesit. Sy vrou was ook familie van generaal Joubert en generaal Joubert se vrou het hulle baie bygestaan in daardie tyd. Dan het kolonel Remington het van Kroonstad afgekom met 'n groot mag en hy het eerste kommandant van die buis huis afgebrand. Hulle het ook aan haar 'n ultimatum gestel. As sy sou vertel en haar man ooreed dat hy die oorlog moet vaarwel toe roep, dan sal nie die huis afbrand nie. En sy het dit geweier en gesê sy sal dit nie doen nie en daarby vasbly staan. Hier waar ons nou staan is seker so 5-6 km weg van waar ons nou by generaal De Wet se huis was. Het hulle twee
kontak met mekaar gehad gedurende daai tydperk? Ja, hulle het definitief kontak gehad, want generaal De Wet het baie in hierdie tyd in hierdie omgewing geopereer omdat hy die wêreld geken het en geleer ken het in die 5 jaar wat hy hier gewoon het. Hulle het baie kontak met mekaar gehad. Ek wil vroeger vandag vir oom dit gevra het, maar ek het nou gewag. Hierdie is nou 'n baie goeie geleentheid. As 'n mens nou dink, jy het nou, of jou voorouers het getrek oor die Drakensberge, hulle het hierso, het hulle nou 'n huis kom opsit. En hier het jy nou begin om vir jou 'n huis te bou met jou familie. En hier het julle wonderlike tye gehad en swaar tye en warm somersdae en koue wintersdae. En hier kom die Engelse aan. En hulle kom brand jou huis af. Oom is nou al 71 jaar oud. Ek wil nou net by oom hoor. Hoe sal 'n mens nou gevoel het, as jy nou, soos wat ons hier buite kan staan, die Engelse kom en hulle steek jou huis aan die brand? Wat sal deur 'n mens se gedagtes gaan, as jy sien en jy kan niks doen nie, omdat hulle die oormag is? Ek dink ek kan amper, kom dan van die byse vrou se woorde aanhaal. Dit is onbeskryflik om dit te beskryf. Maar dit moet verskriklik wees. Dit waarvoor jy jou lewe lank gewerk het, word in 'n uurse tyd afgebrand en stukken geslaan. Ek dink dit is amper soos om voor 'n tyd gestel te word, jy gaan oor 5 minute doodgeskiet word. Ek weet nie, mens kan seker nie nigter dink op daai stadium. Dink jy hele lewe flits so voor jou verby? Ja, ek dink dit gebeur definitief. Al daai hoogte en laagtepunte word opgeroep en vlieg voor jou verby. Dink oom, die boere het baie moed gehad. Want toe die huis afgebrand was, het die boere nie moed opgegee nie. Hulle het hierdie huis weer van die grond af gebou. Ja, dit is iets amper onbeskryflik. Maar dit is soos ek geloof verstaan. Dat in daai swaar tye die Here jou die krag om jou daardeur te dra, sodat jy weer verder met jou lewe kan aangaan. As dit nie vir daardie geloof was nie, sou dit baie baie moeilik gewees het. Hier staan ons nou by die graf van kommandant Fanny Buys, 'n boereheld uit hierdie omgewing uit, wat nie ver van die woonhuis af begrawe is, wat ons voorheen afgeneem het, wat in die oorlog afgebrand is nie. Sy vrou het vertel dat hy vroeg gesterf het as gevolg van die wond wat hy opgedoen het en die feit dat sy been afgesit moes word in die oorlog, het hy maar nie baie oud geword nie. En dan langsaan is die graf van sy vrou, sy is nooit in ons stad. Hierdie is die graf van kommandant Fanny Buys se vrou, wie sy nooit van dat beskagtig was. Sy is ook van hierdie omgewing, van die aangrensende plaas, en sy was 'n besonderse vrou gewees. Ek wil graag die grafskrif vir julle lees. Haar waarde was ver meer as korale. Sterkte en eer was haar kleed. Vriendelike onderrigting was op haar tong. Haar seuns en dogters noem haar gelukkig en prys haar. Jy wat jou op die wysheid roem, wie sou jy die swerwer noem? Die een wat sonder afskeid ry, of sy wat eensaam agterbly, of wie? Wie sou die ware swerwer wees? Die een wat reis, die een wat lees, die enkeling op sy slender gang, of elkeen wat na iets verlang, of wie? Wie sou die ware swerwer wees? Die een te voet, die een gees, een wat deur die verland stryk, of hy wat deur die roek miskyk, of wie?
jy wat jou op die wysheid roem. Wie sou jy die swerwer noem? Die een met tas en reisbiljet, of elkeen wat nog drome het, of wie? Ek bly ongeveer 20 kilometer west van hier af. Ons staan nou op die plaas Bosje Spruit. Ek het 4 boeke oor die omgewing geskryf. En hierdie een boek, Van Val tot Bevliers, handel nou juis oor hierdie deel waar ons nou staan. En op hierdie plaas het een van die wreedaardigste dinge in die Vryheidsoorlog gebeur. Hier het 'n vrou kom skuil by mevrou Dietrichsen, Lombard gewees, verwagtend. In die huis was die vrou van Okker Brits, wat geboorte gegee het aan 'n klein babietjie. Hulle het heeltyd by haar bediende gelos, omdat sy baie swak was. En dan vertel Adriana, hoe hulle gehoor het hoe die Engelse nader kom, die geweerskote, kanonskote. En sy noem dit 'n wervelstorm wat losbreek op Bosjie Spruit. 'N Storm van verwoesting, soos op min ander plekke, of op baie ander plekke dan gebeur het. Sy vertel toe die Engelse by die huis kom, het hulle op die huis geskiet. Haar maat gesê, hulle moet in 'n kamer gaan staan, in 'n hoek, en die pleisters op hulle geval, soos die koels deur die vensters gekom het, en die pleisters van die mure af laat spat het. Die Engelse het toe in die huis aangekom, op haar ma gevloek en geskreeuw, en gevra waar haar man is. Sy het geweier om te sê, en hulle het ook vir haar gesê, sy moet haar man laat weet dat hy moet ophou veg, anders gaan hulle wegvoer. Sy het geweier, en toe het hulle met die kinders gegryp, en hulle wou by hulle uitvind waar hulle pa is. Maar die kinders het op hulle lippe gebyt en geweier ook om iets te sê. Adriana het ook gesê, hulle moet die kinders uitlos en liewerste soos mans teen die boere in die veld gaan veg. En dit het die Engelse nog meer woedend gemaak. Hulle het die kaste opgeruik, alles uitgeruk, alles verwoes. En dan vertel sy, hulle het 'n paar minute tyd gehad uit te vind wat vir hulle kosbaar was. En daarna het die Engelse hierdie huis aan die brand gesteek. Dit wat nie verbrand het nie, het met 'n hamerstuk omgeslaan. En sy vertel verder, dit het vir 3 dae op hierdie plaas aangegaan. Elke lewende ding is dood geskiet of kele afgesny. Hoenders, ganse, bokke, perde. Wessel Dietrichsen was bekend vir die baie mooie perde wat hy gehad het. Hier in 'n kraal het hulle 'n klomp perde dood geskiet. Op die hele plaas, alles wat hulle kon kry wat lewe, is doodgeskiet. Dit was 'n hengse verwoesting wat hulle hier aangevang het. En die arme vrou met haar babietjie, hulle het haar ook nie ontsien nie. Sy is ook uit die bed uitgeruk. En hier vanaand af is hulle weggevoer na die konsentrasiekamp op Sanaton. En daar het 'n baie aangrypende ding plaasgevind. Adriana het 'n geboorte geskenk aan 'n seentjie. Later het sy baie siek geword. Hulle het haar na die kamp hospitaal toe gevat en hulle wou eintlik nie die kinders by haar toelaat nie. Tot op haar sterfbed het hulle toe die kinders toegelaat om by haar in te gaan. En toe hulle by haar in die tent kom, het die suster uitgegaan en Adriana en haar 3 kinders was alleen. En daar op die tafeltjie het 'n glas met brandewyn gestaan wat die dokter vir haar voorgeskryf het as medisyne. En toe sê vir die kinders gesê, kom, neem elkeen 'n sluk van hierdie brandewyn. Hulle het vir haar gesê, nee, dit is maasinne om gesond te word. Sy het gesê, nee, hier is nou niemand wat ons sien nie, kom drink julle 3 hierdie brandewyn. En sy het elke kind van die brandewyn wat drink tot die glas leeg was. En
dit is die laaste keer wat hulle haar gesien het. Sy is kort daarna oorlede in die kamp. Ja. Na die vrede by vereniging is die boere toe, die vrouens toe na hulle huise toe. En dit het ook nie maar net vinnig gebeur nie, want baie van hulle het niemand gehad om hulle te kom haal nie. Maar Adriana is toe deur haar oom kom haal, wat seker so 10 km wes van hier af bly, oom Flip Botha. En sy vertel sy het 'n paar dae daar by hulle gebly. En een aand het daar 'n man aangestap gekom. En oom Flip het vir gevra, "Herken jy hierdie man?" Toe besef sy, dis haar pa wat van oorsee van die konsentrasiekampe af teruggekom het. En sy vertel die omhelsing wat daar plaasgevind het. Want dit was toe net sy wat oorgebly het. Haar ma en die ander twee kinders is al twee in die konsentrasiekamp dood in Standerton. En sy sê, hulle daardie nag deurgesels tot die son die volgende dag opgekom het. Om nuus uit te ruil. Van hulle ondervindings. Met die rebellie in 1914 het 'n verliese vrou gebly met die naam van Hessie Rotman. Daar het ook 'n man vir die regeringsmagte gewerk met die naam van Willie Pretorius. Hy was 'n joiner uit die Vryheidsoorlog. En hy was aangesê om die rebelle se huise te visiteer vir wapens en te kyk of die rebelle nie teruggekom het nie. En as ons by so 'n huis gekom het, hy en sy makkers, dan het hulle in die spens aangegaan en al die vrugtebottels en konfytbottels oopgemaak. En daaraan geproef. En dan moes die vrouens dit weggooi, want omdat dit lig gekry het, het dit dan sleg geword. Nou weet jy, Rotman het nou haar mes aangehad vir hierdie Willie Pretorius. En een dag sien sy, hier kom hulle weer in die straat opgestap. En sy maak 'n seepsoda oplossing aan. En sy sluit die onderdeur en die boordeur se grendel. En sy staan reg by die deur. En net voor hulle die deur oopbreek, toe ruk sy die boordeur oop en sy gooi die seepsoda oplossing na Willie Pretorius. Maar dit tref toe Verstoffel Roots wat langs haar gestaan het in sy oog. Hy het daardeur sy oog verloor. Ek het homself geken en gesien, hy het altyd 'n klapje op sy oog gedra. Sy is toe aangeklaag en sy het 6 maande tronkstraf gekry. Maar toe hierdie tyding by die ander broers kom, wat saam met generaal de Wet iewers in die Vrystaat was, toe sê hulle, dis jammer, dit was nie in die ander oog ook nie. So erg was die haat tussen broer en broer, omdat Jan Smuts en Louis Botha toegelaat het, dat die boere aan Engelse kant teen die Duitsers van veg het, skaars 12 jaar na die vrede van vereniging gesluit was. Dit was onverstaanbaar dat hierdie staatsmanne so iets kon besluit het. Dat sy haar tronkstraf uitgedien het, het sy met die trein tot op Kringstad gekom en daar het hierdie Wessel Dietrichsen wat hier gebly het, haar met sy perde en spyder op Kringstad gehaal. Hy was bekend vir die mooi perde wat hy aangehou het. En die perde was opgemaak met volstruisvere. En hy het haar verlieste gevat. En daar was 'n groot fees gevier. Toe Hessie Rotman terugkom. Like an ambush. Let's go through. But the line might be smashed at that point. I'm not staying here while this ammunition blows up. Come on, get out of cover. It's an ambush. Out. Get out. Out, everybody. Out. At the double. Oorlog
was die voedselvoorrade van Heidelberg Kommando hier van kommandant Buys baie skraps geweest. En hulle het besluit om weer 'n goederetrein te laat ontspoor. En hulle het hierheen gekom, die plek uitgekyk en met 'n draad vir 200 tree hiervan af na die suidekant toe. Die draad is in die grasse versteek en die dinamiet hier onder die spoor geplaas. Hulle sou hierdie ontploffing met 'n hangstand afsit. Dit is 'n instrument wat hulle gebruik het wat krag opwek en dan die krag deur die elektrodrade stuur wat 'n vonk veroorsaak het wat maak dat die dinamiet ontplof. Nou Jack van die Heffer vertel, hulle het dit nou die nag gedoen. Die draad so goed as wat hulle kon versteek hier in die gras en hy en nog 'n man het gelê en wag. Eerste het hier 'n patrollie aangekom. Wat met die hand gestoot is bo op die spoor met soldate op, maar hulle het nie die drade gesien nie. Toe lê hulle nog in wag en toe kom hier 'n perre patrollie reg op hulle afgery waar hulle lê. En hulle het geweet dat dis nou die laaste, hulle gaan nou gevang word. Maar hulle het gesê hulle gaan nie net so maklik gevang word nie. Hulle het die patrone in hulle geweerslotte ingedruk en hulle was gereed om te skiet. En omtrent 100 tree van hulle af het die patrollie skielik stil gehou. En die perre het in twee verdeel. En die een klomp Engelse het noord gery en die ander klomp het wes gery. Weg van die spoor af. En hulle hoor toe, daar kom weer 'n trein aan. Toe is dit 'n troepetrein. Nou hulle sê hulle het plat geraak met die aarde, want hulle weet nou as hierdie troepetrein hulle sien is dit klaar praat. Maar die trein is ook verby. En die son brand. Hulle kon toe daarom van die een sy na die ander sy rol as hulle klere te warm word. En toe hoor hulle daar kom weer 'n trein aan, toe is dit 'n goederetrein. En toe die lokomotief reg oor die dinamiet kom, het hulle dit afgesit. En die lokomotief het omgeval. Op daai trein was daar geweldig baie voedsel gewees. Vleis, groente, maar ook baie drank gewees. Nou lê hulle aan wag dat kommandant Buys en sy kommando moet kom. En hulle sê hulle dit het vir hulle vreeslik lank gevoel voordat die kommando hier aangejaag gekom het. Maar kommandant van die Buys heel voor op sy pad Helmut het hy gejaag. En hulle toe die paar Engelse oorrompel hierso. En hulle was nou baie dors en Jack het een van die bottels drank in die hande gekry en daarin geproef om sy dors te les en toe weer aan 'n ander soort drank. En hulle was naderhand baie vrolik geweest en het gesing hierin waar hulle gestaan het. Hulle het ook aan die paar Engelse drank gegee en gesê hulle moet saam met hulle drink. Nou Jack van der Heffer het bietjie te veel van die verskillende soorte drank ingeneem. Kom dan van die bys het by hom gekom en gesê dis nou genoeg. Nie meer 'n druppel vir jou nie. Hulle het toe die trollies vol van die kosbare kos en gelaai wat hulle op Roodepoort myn, dis ongeveer 10 km hier in die Skag gaan wegsteek het. En daarvandaan af het hulle dit verdeel na hulle vrouens toe wanneer hulle tyd gehad het. Nou Jack skryf, hy het 'n paar ure van hier af het hy wakker geword. Toe lê hy op 'n trolly tussen al hierdie kaste kos en drank. Hy was skoon uitgewees van die drank. Nou wil ek net daarby vertel. In die 1930s toe skryf Jack van der Heffer aan Frans Roots. Hy was 'n broer van my oupa. 'n Brief en hy sê ek wil vertel van die oorlogservaringe. Kan ek van jou ervaringe ook daaraan vertel? Toe skryf hom Frans vir hom 'n brief terug. As jy 'n nasionalis is, ja. As jy 'n sap is, geen woord nie. Want hy het geweet Jack van der Heffer is 'n sap en hom Frans was 'n nasionalis gewees. En ek is nou vandag baie omgekrap daaroor dat daar nou nie 'n woord van hom Frans in is nie, want hy het vreeslik baie dinge in die oorlog aangevang. En dit kon net verryk het die geskiedenis wat ons
nou van weet as sy dinge ook nog bygeskryf was. En ons gaan nou afbeweeg Villiers toe, daar waar Van Ewenis en Bouwer aangehou is nadat hulle skuldig bevind is en voor hulle gefusilleer is, is hulle in die tronk op Villiers aangehou. In die agtergrond sien ons nou die Vaalrivier by Villiers. Met die transportryery was hier net 'n drif gewees wat hier deur gegaan het. Dit was 'n pragtige drif. Klipplaat van die Transvaal kant tot aan die Vrystaat kant, toen 30 cm dieper aan die Vrystaat kant, soos die rivier baie leeg was, en daar so'n klein stroompie aan die Vrystaat kant geloop, en jy kon droogvoet baie keer deur die rivier kom. Nou, as het gereen het in daardie tyd, dan het die rivier baie water gekry, en kon die baans nie deurgaan. So hier kom dan, dan het aan die Vrystaat kant en hier aan die Transvaal kant, tot 3000 posse aan elke kant. En dit het groot probleme veroorsaak wat weiding betref en kos vir die transportryers. Daar is toe later 'n pont ingestel om hulle heen en weer te vat. En dit het dit daarom toe baie verlig. Nou, in die oorlog, en ek het die voorreg gehad, my oupa Piet Roets, die het vir my baie keer vertel as ons oor hierdie brug gery het, het hulle hier afgekom waar die Engelse meer as 3000 skape uit die Vrystaat uit Transvaal kant toe wou jaag. Maar die skape wou nie deur die water nie, want die skape het 'n natuurlike vrees vir water. En toe die Engelse gegaan en hierdie skape op mekaar gepak. En in die boek The Heidelbergers of the Boer War skryf Jan Eys dat 'n 200 tommies 20 minute gevat om daai skape dood te skiet. En my oupa sê toe nou hier kom hulle van die skape afgehaal wat bo lê wat dood is, onder, wat hulle uitgehaal het en wat weer opgestaan het en geloop het. So erg het die Engelse ook onder die diere in gevaar, om alles dood te maak, sodat die boere en hulle vrouens en kinders nie kos het om te eet. Het hulle van die skape goed geëet of nie? Ja, hulle het toe, want kos was altyd 'n probleem. Hulle kom toe uit die Vrystaat uit, waar hulle aan die operasie deelgeneem het. En dit was net voor die slag van Botaskraal wat hier plaasgevind het. Seker so 10 km. Wat hulle op die skape afgekom het. En natuurlik mag die boere wat nou nog hier gebly het, seker niks van daai skape goed gekry het nie. Nee, eintlik het die joiners hierdie skape en beeste van die boere afgeneem. En die Engels het met hulle oor die inkomste aangegaan. 20% van die vee wat hulle roof by die boere, is die Engelse sin. Die ander 80% het hulle skriftelike bewys gekry wat na die oorlog van hulle uitbetaal is. Dit is waar jy kry dat in omgewings daar joiners is wat vreeslik ryk was. Dit was die boere se vee wat hulle gesteel het. In die totaal was daar 5,464 joiners gewees, betaalde ambtenare van die Engelse regering. En na die vrede van vereniging het hierdie joiners petisie opgetrek en na die Engelse toe gegaan en gesê, maar ons het julle gehelp in die oorlog, julle het nou aan die burgers 'n bedragie betaal, wat van ons wat julle gehelp het? En toe is daar weer aan hulle nog 'n groter bedrag per persoon uitbetaal as wat die burgers gekry het, behalwe hierdie geld wat hulle gekry het van die vee wat hulle geroof het van die boer. So om het plein weg te sê is, jy steel van jou eie mense, om dit vir die mense te gee wat jou boerevolk, die vrouens en kinders vermoor het in hierdie konsentrasiekampe. Dis ongelukkig precies wat gebeur het. Die mens kan het nie verstaan nie, jy kan het nie verklaar nie, maar dit is wat die geskiedenis van ons leer, wat wel gebeur. Ja, ek dink het bly seker vir altyd in jou gene. As jy een keer 'n joiner was, is jy vir altyd een. Ek het met ou nageslagte te doen, want ons weet in hierdie omgewing wie was hulle. En dit is maar die man wat jy nie op sy woord kan vat. Jy kan hulle nie vertrou nie. Op een of ander manier loop hulle jou nog in. Ja, kom ons begin by die witkoppe. Dit is die mense wat moedeloos geraak het en neutraal gebly het. En nou oor die inkomst met die Engelse aangegaan, hulle gaan nou aan niemand se kant veg.
hulle was die Hensoppers genoem. Maar hulle was in die konsentrasiekampe aangestel om toesig te hou oor die boerevrouens. Toe die boerevrouens hulle Hensoppers genoem, want hulle het gesê hulle was net daar om hulle hande te hou om sipper te kry. Dit is waar die woord Hensoppers vandaan kom. En dan het jy die joiner gekry wat vir die Engelse gewerk het, vee by mekaar gemaak het, of selfs met geweer teen die boere geveg het. Gewoonlik het 'n joiner 'n klompie scouts onder hulle gehad. Scouts is swartes wat by die Engelse aangesluit het, teen betaling, om boerevrouens en kinders te gaan vang, om konsentrasiekampe toe te gaan, of hulle te spioneer, om te weet waar is die boerekommandos. Hulle het heen en weer beweeg om hierdie inligting aan die Engelse te gee. En dan kry jy die Heidelberg volunteers in hierdie gebied wat uitgereik was met Engelse uniform. Behalwe die uitkenningstekens was nie aan die uniform met gewere en ammunisie wat hulle saam met die Engelse teen die boere in sekere veldslag geveg. En die bittereinders, wie was hulle gewees? Die bittereinders is die boere wat tot aan die einde van die oorlog bly veg het, en die wat gevang is en door see gestuur is na die konsentrasiekampe. Hulle word die bittereinders genoem. Oom Ludwig, ek en oom was by generaal De Wet se huis, wat nie baie ver van hier is waar ons nou staan, hier by die ou staalbrug hier op Villiers nie. Maar in die DVD van Boereverraaiers kom generaal De Wet se broer se doene late telkens voor, rakende die Anglo-Boereoorlog, dat hy eendag later van tyd ook 'n joiner uitgedraai is. Moet jy vir ons bietjie meer vertel van die geskiedenis? Ja, Pieter Wet het toe saam met generaal De Wet hier in Transvaal gebly, maar in 1885 is generaal De Wet verkies as volksraadslid van die Vrystaat, en volgens die grondwet moes hy toe terugtrek Vrystaat toe. Nou weet ek nie wat het van Piet geword nie, maar in die Tweede Vryheidsoorlog het Piet De Wet aan die begin aan boerekant geveg. En daar's baie bronne wat sê hy was nog 'n betere tacticus as generaal De Wet self. Hy was briljant geweest. Nou in die begin het die joiners 5 shillings 'n dag gekry. Toe die Engelse dit uitgefaseer en gesê vir joiners, maak vir ons die boere se beeste by mekaar. Piet De Wet was 'n veehandelaar. Dit het hom soos 'n handskoen gepas. En hy het toe omgedraai, blykbaar as gevolg van druk van sy vrou se kant af ook, en 'n joiner geword. En vir die Engelse vee by mekaar begin maak. Wat later van hom word, weet ek nie. 'N Klein kind van hom het my so dik leer gegee, paar jaar terug, wat nog in my huis is, wat ek nog nie tyd gehad het om aan te vat nie. Om 'n studie te maak van Piet De Wet nie, want ek was so besig met my ander 4 boeke wat ek geskryf het, dat ek nog nie daarby uitgekom het. Ek weet nie, ek het 'n bandopname van Letty Fourie, waar sy die naam noem van 'n persoon hier van Frankfort Villiers se wêreld, waar die persoon en haar man op die disselboom van 'n waag gesit het. En daar sê die man, as hy nou aan die Engelse kant was, het hy vir hulle gesê, brand die boere se plase af, vat hulle beeste, skiet dood. En sy sê, dis die man wat daardie idee aan die Engelse gaan oorgee. Don't skryf met bloed aan die wêreld kronieke, want die slag om Utopia gaan voort. Maag word gevul met debat en replieke, en al pratende pleeg mense moord. Verkeerd lyk so reg, en die erns is laf, en die waarheid klink net soos die leen. Maar sou 'n kind vra, waarop stuur dit toch af? Wat antwoord die pa dan die seun? Eendag word honger
gestil. Hierdie tronksel op verliers is van Eminus en Bouwer, die twee joiners, aangehou nadat hulle skuldig bevind is en daar gewag is vir die skriftelike toestemming van die regering dat hulle gefusileer kan word. Hulle is op Hartbeesfontein in die Perrestal verhoor. Die verhoor het 4 dae geneem en kommandant van die buis het as regter opgetree. En sy uitspraak was: by die mens is daar die genade vir julle nie, gaan soek by God genade vir julle ewigdurende siele. 'N halfuur daarna het kommandant van die buis vir Jack van der Heever en nog 'n man gestuur om die regering te gaan soek om die skriftelike goedkeuring te kry. Die regering was op daai stadium op die grens van Swaziland en het dit hulle 14 dae geneem heen en weer. Hier by die tronk was Frans Kreer aangestel om na die twee joiners om te sien. En die ander, as Frans nou sy koeie gaan melk, dan het hy vir J.A.C. Kriek of oom Koos Kriek, soos ons hom geken het, wat telegrafis in die poskantoor hier langs aan was, hy was 19 jaar oud, om 'n oogie oor hulle te hou. En by 'n paar geleenthede het Koos Kriek gegaan, die tronkdeure oopgesluit en oopgelos en vir hulle gesê: maak dat julle wegkom, die boere gaan julle doodskiet. En dan het hy gesê: nee, hier is net 'n struik wat vir ons gestel word, ons wag maar liewerster hierso. En na 2 weke het Jack van der Heever en Boshoff teruggekom en is op per perrekar hiervan af na Hartbeesfontein vervoer waar hulle gefusileer is. Ek wil net vir oom vra, wie was die regering toe van daai tyd gewees wat vir hulle toestemming gegee het om hierdie twee joiners dood te skiet? Dit was die Transvaalse regering gewees op daai stadium, wat te velde was iewers op Swazilandse grens. Koot Bierman het sy eie lewe geneem omdat sy vrou hom verlaat het. Hulle het 'n tweeling gehad vir wie hy baie lief was en sy het hom verbied om die tweeling te sien. Nou op die 18de Julie 1930 het Koot Bierman hierdie grond gehuur en hy het die oggend daar in die agtergrond by die bure aangestap gekom. M. van Noordwijk was daar om haar suster by te staan met die geboorte van haar kind en hy het vir haar gevra of sy vir hom 'n geweer het om te leen. Sy het kamer toe gegaan, haar .22 gaan haal met 3 patrone en dit op die tafel neergesit. Hy het egter 2 patrone teruggeskuif en gesê hy het net 1 nodig. Sy het ook vir hom gevra: hoekom wil jy geweer leen? Toe sê sy: daar's 'n hond wat pla. En daai aand toe hoor hulle nou die ontstellende nuus dat hy sy eie lewe geneem het. Ek het intussen tyd 'n foto van daardie geweer gekry uit Kaapstad toe. Hy's in die besit van M. van Noordwijk se kleinkind. Hy het hom geerf. Op daardie dag is my buurman Fietsie Fourie gebore. 18 Julie 1930. En hy het nou die dag sy 84ste verjaarsdag gevier. Die graf net langs syne waar oom nou staan, wie se grafte is dit? Hier is die grafte van die twee boereverraaiers van Eminus en Bouwer. Hulle is hier in een gat gegooi. Wat gebeur het, hulle is op verliers aangehou in die tronk tot daar skriftelike toestemming van die regering gekry is dat hulle gefusileer mag word. Hulle is toe met 'n perrekar hiernatoe gebring. Ander kan die bult het hulle stilgehou, hulle is geblinddoek en hulle hiernatoe gestap. Daar het 6 gewere vir elkeen gelê waar die boere na hulle kon skiet. 3 van hulle was met regte patrone gelaai en 3 met loskruit patrone. Dit was egter veronderstel om so te gewees het. Poelakker, 'n leke prediker wat hulle vergesel het, het toe vir hulle gebid, het onder andere vir hulle gevra, hulle moet groete aan sy ouers in die hemel oordra. Die skietpeloton het toe op aandag gekom en daar is met 'n klip teen 'n graf gekap. Regs manne, is al gevuur en al twee het in die graf geval. Maar van Emmanuel is dit 5 skote. En soos ek nou die nasate van hierdie boere ken, glo ek hulle wou seker maak. Ek glo amper nie daar was loskruitpatrone gebruik nie. 'N Ander boek lees ek dat van Emmanuel nog tekens van lewe getoon het
Ander Schreuling het in die graf gespring en sy slagare afgesny. Nou kan ek net vir oom vra, hoekom sal 'n mens nou die joiner so vereer om hierdie grafsteen in hierdie raamwerk om hulle graf te sit? Dit is gedoen deur die Engelse Oorlogsgedenk Komitee wat sorg vir hulle eie mense. Hulle wil dit so hê. Ek gee nie om nie, want langsaan op daai graf van Koot het ek die waarheid geskryf, sodat almal wat hier kom kan sien wat die waarheid is. Ja, die Joiners was natuurlik nou familie van die Engelse gewees, ja. Omdat hulle hulle eie mense verraai. Ja, hulle was betaalde amptenare, so goed soos Joiners, in Engelse uniform ook. Hierdie alleen graf hierso, daar moes seker baie dinge rondom hom gebeur het. Mense wat vir hom lief was, hy het seker 'n groot rol gespeel in die omgewing ook. Hy was berug omdat hy so sterk was. En dan wonder mense of hier nog mense kom wat hom kom besoek. Ek het aan die nasate vertel van hierdie graf, maar sover ek weet was nog nie een hier gewees nie. Johannes Petrus Botha was 'n nasionalis gewees. En sy dogter raak toe verlief op een van die sappe in hierdie omgewing. En daarvan het Johannes niks gehou nie. Hy het die dogter gevat en hy het haar pak slaam met hy aan bokke gegee. En toe haar klaar geslaan, toe sê hy vir my kind, wil jy nog met hom trou? Toe sê sy, ja pa, ek het hom lief. En toe sê hy, trou dan maar met die ding. Hier is een monument wat ons opgerig het ter ere van Hans van Heerden, die jongste seun wat die Engelse gevang het en oorsee gestuur het. Hy was maar net 7 jaar oud. En wat gebeur het, die Engelse wou met alle mag vir generaal Christiaan de Wet in die hande kry. En hulle 200.000 tommies gemobiliseer om 'n kring te vorm van Volksrus, Standerton, Heidelberg, Vereniging, Heilbron, terug na Harry Smit, om die sirkel te voltooi en al daai sirkel al nouer en nouer getrek. En die boere en seuns het vooruit gevlug om nie gevang te word nie, want hulle het geweet as hulle gevang word, gaan hulle oor see gestuur word. Maar daar aan die kant vrede is die kringetjie nou getrek en daar is Hans saam met sy broer Jan gevang en is hulle oor see gestuur. Na watter kamp toe? Hulle is gestuur na die kamp in Ceylon. Nou, daarna Hans het teruggekom. In die agtergrond is die appelkoosboompie en onder hom sal julle die merasie sien waar hy groot geword het. Hy het toe in die goudmyn op Heksrivier gaan werk. Later is hy Dundee toe in Natal in die steenkoolmyne gaan werk. Maar toe het hy reeds longtering opgedoen. En hy is op 'n vroeë ouderdom van net in die 30 jaar is hy oorlede en daar begrawe. Nou, ons doel is om nog sulke monumente in die omgewing op te sit. Ons is maar net 'n paar mense wat op die oomblik hieraan werk, omdat die platteland so ontvolk het. En as ons fondse kan kry, sal ons aangaan met die ander. Hier is ongeveer in die 50 monumente wat ons nog wil opruk, rig van hier tot by Heidelberg. Jaar oud. Hier het Hans van Heerden
groot geword, hier gespeel, hier die klippe, het hy het geken, hier is die mirasie voor my van die huisie waar hulle ingewoon het. En vir hulle moes dit baie traumaties in die oorlog gewees het, want eerstens is hulle meubels en posse van sy perrekarre daar in Skuilkrans in Barnardskop deur die Engelse verbrand. Dit nie wat nie gebrand het nie, het met hamerstuk in geslaan. Toe het hulle tyding gekry dat die Engelse besig is met hulle drives. Dis kringe wat hulle getrek het van tot 200.000 tommies vir generaal Christiaan de Wet vast te trek. En daar aan die kant vrede by Stratnern, daar was die kringetjie nou getrek. En was daar nie meer wegkom kans nie. En daar is Hans en sy broer gevang en is hulle sy lont toegestuur. Hierdie was in die Boereoorlog een fort gewees wat hier die Engelse gebouw was om steildrif wat net hier in die Vaalrivier is te bewaak. En hierdie Union Jack is deur 'n Engelsman daar uitgekrap op die klip. Mens kan net nie glo vinnig is hy besig om te verweer nie. Hy sal nie meer baie jare sigbaar wees nie. Ons is nou by Brandkraal, ongeveer so 10 km noord van Verviers, hier langs die Vaalrivier. En ons staan hier by hierdie muur wat 'n deel van 'n Engelse fort was, wat hier gebou was om steildrif, die drif wat hier deur die Vaalrivier gaan, op te pas, sodat die boere nie heen en weer hier kon deurgaan nie. En by my staan Fietsie Fourie. Hy is gebore 18 Julie 1930. Hy het hier groot geword. Dit was eers hulle woonhuis gewees en ek gaan nou vir hom Fietsie vra om 'n bietjie meer te vertel van die huis hierso. Die woonhuis het my pa verander, en die gebouw wat hier was, het die toe nog kamers aangebouw, stukkies aangebouw, en dit was ons huis. Was dit nou die Engelse fort die gewees? Ja, dit was die Engelse fort wat my, kyk ek weet nie of het die mens het vir my gesê is die Engelse fort gewees. En want ek is eers in 1930 gebore, maar in alle geval het my pa nou stukkies aangebouw aan die, aan daar die ou gebouwkie wat hier was. En toe het hy nou hierdie deel ook aangebouw en hy is dood in 1949. In 1956 het ek die huis daarboe gebouw. Kort voor het getuid is. So die fort was oom hulle se woonhuis gewees? Wat was ons woonhuis? Ja. En hierdie deel wat voor achter gekom het was die kombuis wat my in het. Dit was die ou fort gewees. En dan is daar een eetkamer aangebouw en een slaapkamer. Maar die slaapkamer het niemand gebruik nie, want het het gespook daar het gesê. Nee, maar nie ons mens, nie, maar die familie wat hier gekuier het. Vertel ons een bykie van die spook, want daar is nogal baie stories in die Anglo-Boereoorlog wat gaan oor spooke. Die spook met my pa ook baie keer, my pa het hom gesien. Maar hy was niks bang nie, kyk, hy was nie een bang mens nie. Hy het baie keer as hy hier uitgestap het, dan kom hy terug en sê, ek het weer iets gekry daar waar hierbo was een stoor gewees. Hy sê, en ek het weer die hom daar gekry. En hy het iemand sy naam genoem, maar ek gaan nie die naam noem nie. Want het is mense wat hier naam ons later gebly. En my pa sê, dit is hy. Is dit nou iemand wat oorlede is, wat nou so met tye verskyn het aan die mense op die plaas? Kijk, ek jy sê, ek weet nie of iemand hier, of het iemand is wat hier oorlede is nie. Maar die naam wat my pa genoem het, is iemand wat hier geskiet is deur Joiners. Nie dood nie, maar ja. Is hier geskiet. Uit hierdie gebouwkie uit. En hy en die persoon was baie groot vriende gewees. En hy het altyd gesê, hy sê, na sy dood, hy sê, dit is hy. Hy sê, ek ken hom ons, hy sê, hy lig ons bou alles. Maar hy was nie bang nie. Weet, my pa was nie een bang mens nie. Maar ek moet eerlijk wees, ek het nooit iets gesien. My broer het een keer gesien, en dan my een sister. Hy kon haar nie hier van een vertrek na die ander vertrek stuur. Is dit amper iets soos, jy is met die helm gebore? Nee, ander mense sien dit, maar jy sien dit nie. Ek weet nie, ja. Ek glo nie, jy is helm gebore nie. Dis een natuurlijke spook. Is maar natuurlijk. Is, maar het jy sê, die ding het weggeraak, en nooit weer het iemand iets gesien nie. Maar my pa
het vreselijk graag hier op die stoep gezet s'avonds. Hij het de stoep gehad hier die kant. En dan het hij daar, nou gaan ek my vastbrak. Rietfontein. Rietfontein. Daar waar die graf, begraafplaas is. Dan slaan daar een licht uit. En dan kom daar die licht, het dit ek gezien. Dan kom hy sommer hier so deur die vlakte. En dan is die, jy uitgaan en jy gaan nou so en toe, dan gaan hy sommer voort hier in die rampte op. Oom Willem de Son, moet hy het hom baie goed geken. Hy het by een van my sisters gekuier en hy het altijd vir my gesê, man, hy sê, daar het licht het ek meer as eenmaal gezien. Hy sê, dan sê jou pa daar kom, hy sê, dan spring ons uit, want my sê, ek het 6 sisters gehad. Hy sê, dan spring ons jongklomp uit, ons wil kyk waar gaan hy heen. Hy sê, dan kom hy vreselijk vannacht tot hier nabij, hy sê, as ons nou uithardloop. Hy sê, dan gaan hy sommer daar in die vlakte, gaan hy voort, dan raak hy weg. Nou, oom Willem is nie een persoon wat Ludwig het om baie goed geken. Hy was een wonderlijke man geweest. Maar ek het hom nooit gesien. Oom Ludwig, hy het nou een baie hartseer ding gebeur in die tydperk met die Anglo-Boereoorlog. Wil oom nie vir ons een bykie die geskiedenis vertel van wat hier op hierdie plaas gebeur het nie? Ja, by geleentheid het die boere trein ontspoor by Grillingstad. En daar was baie voorrade op. Die klein Michiele Beskagni, wat nou seker so 4 km hier vanaf verliese richting by, hy en sy 2 neefs het van Grillingstad afgekom met voorrade wat hulle vir hulle vrouens en kinders gebring het. En daar by Heksevier, 5 km hier vandaan af, het die 2 neefs toe na hulle plaas toe gegaan en hy het alleen hier aangery gekom om hier voorbij te rijden. Maar hy het nie geweet dat die vaarbond van Grillingstad en sy swart scouts hier binnen in die blokhuis wegkruip nie. En toe hy hier voorbij gaan, toe skiet die een scout om in sy been, sy rechterbeen. En toe hy sy geweer wil vat in die salsak, toe verbruisel die tweede koel sy rechterhand, toe sy rechterkant uit. En toe val hy van die perd af. En het, ek weet nie aan wat er kant was het nie, hy het hier in die gras gelee. Ja, sê, boor daar na met die grafte. Dan sit hier aan die bokant en hy het toe een stuk van sy kleren gevat. En dit op die punt van die geweer staan gemaak. En het so heen en weer geswaai en gehoop, iemand gaan hom sien. En gelukkig kom Malans strijd om hier voorbij gerei. Nou Malans, hy het nie haarse bangheid op sy kop gehad. Hulle vertel dat in die hitte van die strijd, terwyl die koels om hulle gons, sal hy rechtop spring en boop 'n klip of 'n muurhoop gaan staan met sy geweer in die hand, en skreeu hy, oorlog jou lekker ding. En dan moet sy maats hom aftrek, want vir die volgende 10 minute skiet die Engelse net op die kolliekie. En hy vraag toe vir klein Michiel wat het gebeur. Michiel sê vir hom, intussen tyd het die vaarbond in sy scouts richting Grillingstad gery, en die vrouwens het hier nabij in een spruit geskuil. En Malans jaag na hulle toe en hy sê vir hulle, daar het klein Michiel gaan help op. En hy achtervolg toe hierdie vaarbond en sy scouts. En toe hy rand het oorgaan by Heksevier, toe sien hy hulle. Hy het een baie goeie perd gehad en hulle word toe nie, hulle was nie bewus, hulle word achtervolg. Eerst toe hy nabij is, toe begin hulle nou te jaag en hulle jaag vir Grillingstad. Want hulle was op Grillingstad gestationeer. En die vaarbond was zwaar van postuur. En dan raak sy perd moeg. Dan sorg hy dat hy by die achterste scout kom, dan rik hy die scout van sy perd af. Dan spring hy op die scoutse perd wat varser is as syne. Dan jaag hy verder en dan kom hy langs, dan skiet hy maar net dood. En die laaste afdraande daar by Grillingstad. Toe is daar nog net een oor. En toe begin die Engelse van die SR kop af, Skotse regiment, met kanone op hom skiet. Toe moes hy noodgewonde omdraai. Nou, na die oorlog, is die story wat ek nou vertel is van die sterk Botha. Hy en die vaarbond was groot vriende gewees, voor die oorlog. Hulle het na by mekaar geblei, en mekaar baie poetse gebak, waar hy hom gevang het en hom gekoolsambok het. Ek het Klein Michiel se dogter gesien in 1999.
Toe vraag vir haar, sy my vertel wat met haar pa gebeur. Sy sê nee, sy was te klein, sy weet nie. En ek weet sy jok vir my. En toe later in 1999 reel ek 'n toer van Villiers af tot by my, dit was so 45 kilometer. Dit was die onplezierigste dag in die jaar, maar die mense het dit vreeslik geniet. En uit my Magielse been het 'n been gesweer omtrent so groot soos my pinkie. En daarvan het sy dogter Tolly 'n borspeld laat maak. Met goudbeslag, met 'n vierkleur en 'n geweer wat so staan, 'n vreeslike pragtige borspeld. En daardie dag het Tolly se dogter die borspeld gedra. En toe hulle nou die foto's vir tante Tolly wys wat toe al 80 jaar is, toe bel sy my. Want sy seker vir 'n half uur met my gesels by die foon. Eers het sy so 5 minute gesweet steen oor die vaarbond wat hy aan haar pa gedoen het. Maar later kon jy sien, daar is dankbaarheid in haar, dat daar uiteindelik iets gedoen is om hulde te bring aan haar pa. Vir alles wat hy moes deurmaak. Want hy het toe later as Krippel Magiel bekend gestaan. Dr. Snitter, die plaaslike myndokter en gemeenskapsdokter hier in die omgeving het gesê, dis 'n wonder dat hy dit oorleef het. So ernstig was hy gewond gewees. Maar in alle geval, sy het my daardie dag baie dinge vertel, wat ek nie geweet het nie. Waar is hy toe oorlede? Klein Magiel is 5 kilometer hiervan af begrawe waar al die burgse hoenderplaas nou is. Hy is daar begrawe en dit is waar die lig uitkom, wat die officie van gepraat het, en hierdie man wat sy pa gesien het, is ook Klein Magiel, wat hy beweer hy gesien het. In die Boereoorlog het hier een aantal vrouwens in die fort geskuil, as die Engelse in die omgeving was nie. Sarie Potgieter en nog een groep. In een nacht is hulle lastig geval deur die Swart Scouts. En die Swart Scouts wou met geweld hier inkom. Maar gelukkig het die vrouwens kon ontsnap, en ons hier af na die Spruit toe, en hulle die nacht daar geskuil. Die Valrivier het heel wat water gehad. Die volgende oggend toe hulle terugkom, toe is die swart bediende hier in die fort opgaan, deur die scouts. En hulle is toe maar weer terug rivier toe, en toe sien hulle die boere ry aan die Vrystaatkant op die wal. En hulle roep hulle, en hulle, die boere sien hulle toe gelukkig, en hulle skreeu vir hulle wat gebeur het. En die boere het van hulle perde wat kon swem, die toom in die bek gehaal, en in die water ingesit, en die perde het deurgeswem, Transvaalkant toe. En toe die eerste perd kom, toe vang Sarie Potgieter om. En sy klim op sy rug, en sy, die perd vat daar deur, Vrystaatse kant toe. En ek dink daar was 3 of 4 perde wat hulle gehad het, wat hulle ingestuur het, dan swem die perde deur Transvaalse kant toe. En dan vang die vrouwens en die kinders hulle hier, en klim op hulle rug, dan swem die perde deur, Vrystaatse kant toe. Met hulle op die rug? Met hulle op die rug. En so het al die vrouwens en kinders veilig aan Vrystaatkant gekom. En met hulle natlere het hulle Villiers toe geloop. Hierdie is my boek nummer 1, vanaf die Suikerbosrande tot by die Vaalrivier. Dit is die geologie, archeologie, geskiedenis en stories van wat rondom die N3 gebeur het. En ek dink hier is fantastiese goed vastgelê, wat ek as nalatenskap nalat vir die boerekultuur van ons volk. Nou, boek 2 handel oor die boonste Roodhoutkoppen van die wijk, wat die wijk was van Heidelberg distrik van die ou Suid-Afrikaanse Republiek. Dit is die gebeure rondom die R23. En ek dink wat hier van belang is die laar van Gerard Maritz Blinkpoort, wat ons ontdek het, wat met 'n klipmuur omring was, in die grootte van 'n atletiekbaan en ook die vorm van 'n atletiekbaan, wat duidelik wys op die eerste ligfoto wat in 1944 geneem is. Verder, wat van belang is hier is die stories van Maurits Mostert, wat Suid-Afrika se geskiedenis in baie opsigte in ander rigtings gestuur het, net ten goede. Hierdie boek nummer 3 gaan oor die geskiedenis en stories van Afval tot by Villiers langs die Watervalrivier en die Vaalrivier. En ek dink hierin is daar ook dinge vervat
wat baie kosbaar is, wat geen mens van geweet het nie, wat ek ontdek het en hierin opgeneem het. Boek 4 gaan oor die gebied tussen die N3 en die Vaaldam en ook oor kan die Vaaldam. En hierin is ook baie interessante stories. Ek het 'n hele aantal hierin geskryf wat Letty Fourie vertel het, wat as 6-jarige dogtertjie baie aandag op die skoot van generaal Christian te Wet gesit het, as hulle die vrouens besoek het wat vir hulle kos gemaak het. En dan op hierdie buiteblad is 'n rot so groot soos 'n dubbel garage, wat in 'n ystydperk tot daar geneem is en daar gelaat is. Een mens kan nie glo dat die temperature so baie verander het ook in hierdie omgeving. Oom, daar is baie gepraat en geskryf oor spooke gedurende die Anglo-Boereoorlog. Was die spooke in hierdie gebied? Ja, definitief. Mense met baie hoë integriteit het vir my vertel wat hulle beleef het in die oorlog en ook daarna en ook nog op die oomblik. Dis ongelooflik, maar het is daar. Ek is nou nie een van die wat self spooke sien nie, maar ek het baie bewyse van verskillende mense wat in hierdie omgeving plaasvind. En dit sal seker lekker wees as ons een naweek hier by mekaar kan kom. Op een van hierdie ou afgeleë plase, ons kan daar ons tente bring en daar in die nag sit en luister af of ons die dag weer van die spooke sien nie. Ek gaan net nou al vir julle sê, as ons gaan hardloop ek heel voor. Ek sal 'n liggie agter my rug hê sodat julle my kan volg. Vertel ons net so kortliks daai van die lig. Ja, dis omtrent 5 km verlierse kant toe van hier af. Dis die begrafplaas waar Klein Magiel Labuskaghni begrawe is. En hier op Brandkraal waar Fietsie Fourie woon, het hy vir my baie dit vertel en ek het dit ook van Willem Basson gehoor, 'n man met baie hoë integriteit. Dat om Fietsie se pa het hier op die stoep in die aande gesit en van jong mans uit die omgewing het hier kom kuier vir om Fietsie se susters en dan het hom Kareels geroep, daar kom die lig. Dan kom die lig uit daai begrafplaas uit en dan hardloop die jong mans na die pad toe wat ongeveer 200 meter hiervan verby gegaan het om die lig voor te keer. Maar elke keer het daai lig geluidloos by hulle verby beweeg en hulle kon nooit 'n verklaring daarvoor kry nie. Is dit een van die spooke wat ons gaan besoek daai aand? Ons kan gerus probeer en kyk, want daar word seker nie meer baie opgelet vir hom nie, maar as ons kyk, dan gaan ons hom dalk sien. Daar oor kan die rivier langs die kerkhof muur.